Vandag is donderdag 4 Julie. Baie welkom by vandag se luister meditasie in Koninkrykstyd. Ons staan vandag stil by Psalm 146 en ek gaan vir ons lees uit die 2020 vertaling. Jy is welkom om jou Bybel by die gedeelte oop te maak of sommer net na die teksgedeelte te luister soos wat ek dit vir ons voorlees. Voor ons dit gaan doen, wil ek jou graag nooi om saam met my 'n kers aan te steek. As ons in hierdie oomblik doelbewus draai na God wat ons inwag in hierdie oomblik. En ons stil word, wil ek jou graag nooi om rustig te raak en 'n paar keer lekker diep asem te haal. Soos wat jy stil word, wil ek jou nooi om te luister na al die geluide wat jy buite om jou hoor. Miskien voelgeluide, honde wat blaf, mense stemme. Wat hoor jy buite om jou? Raak net bewus daarvan en erken die geluide. Raak nou bewus van die geluide binne in jouself, die stemme, die geraas. Moenie daarteen beklei of het probeer verander nie, maar erken bloot dit wat in jou binnenkant aangaan, geluide, stemme, emosies. Erken dit en bring dit na die Here toe in hierdie oomblik van stilte. Maak nou jou hande oop op jou skoot, soos iemand wat gereed is om iets te ontvang. En stel jouself oop om in hierdie oomblik van God te ontvang. Psalm 146. Halleluja, loof die Here o my siel. Ek wil die Here loof solank ek leef. Ek wil my God besing solank ek bestaan. Moenie op vooraanstaandes vertrou nie. Op 'n mens by wie daar geen verlossing is nie. Sy asem gaan uit. Hy keer terug na die grond. Op daardie dag is sy planne daarmee heen. Gelukkig is die mens wat die God van Jakob as sy hulp het. Wie sy hoop gevestig is op die Here sy God. Hy wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is, hy wat trou bly tot in ewigheid, wat die reg van verdruktes handhaaf, aan hongeres brood gee. Die Here laat gevangenes vry, die Here maak blinde se oë oop, die Here rig die op wat teneergedruk is, die Here het regverdiges lief, die Here beskerm vreemdelinge, vaderloses en weduwees help hy op, maar die pad van godeloses maak hy krom. Die Here sal vir ewig regeer. Jou God, Sion, van geslag tot geslag. Wat is die eerste gedagtes of selfs emosies wat by jou opkom met die aanhoor van hierdie psalm vandag?
Psalm 146, die psalm wat ons vandag gelees het, tot psalm 150, sluit die vijfde psalmboek, eintlik die hele psalmboek van die psalms af, met hierdie vijf halleluja lofliedere. Telkens met die laaste vijf psalms verskyn die opskrif halleluja. Dit beteken maar net prys die Here. Psalm 146 is 'n psalm wat die geloofsgemeenskap aanraai om op die Here te vertrou en nie op mense nie. En die redes vir die lof tot God is omdat God trou bly aan wie hy is. Die rede vir lof is omdat mens kan staat maak daarop dat God sal doen soos wat God beloof het, soos wat God homself in sy skepping aan ons openbaar het. Die psalmis besing die geloofsgemeenskap toe en rig beide sy lof aan die Here, sowel as aan die geloofsgemeenskap, om op die Here te vertrou. So hy loof die Here aan die een kant, aan die ander kant sê hy vir mense om hom, ons moet die Here vertrou, ons kan die Here vertrou. Daarom kan ons hom loof en hom prys. En hy maak 'n baie sterk kontras tussen vertroue op mense en sy vertroue op God. Miskien kan jy vandag vir 'n oomblik dink oor waar jy iemand, 'n mens, vertrou het, waar jy diep teleurgestel is. Dink vir 'n oomblik oor so 'n ervaring in jou eie lewe. Dit is inderdaad so dat ons mense maar voete van klei het. En dat ons allemaal sulke ervarings gehad het van mense wat ons vertrou het en waar ons teleurgestel is. Die dieptepunt van die psalmdigter se vertroue in God is omdat hy weet dat God kan nie ontrou bly aan sy karakter nie, of ontrou raak aan sy karakter nie. En die psalmis beskryf die karakter van God in vers 6. Tot vers 9. As hy sê, die Here bly trou tot in ewigheid. Die Here handhaaf die reg van verdruktes. Die Here gee aan hongeriges brood. Die Here bevry gevangenes. Die Here maak blinde se oë oop. Die Here rig die op wat neergedruk is. Die Here het regverdiges lief. Die Here beskerm vreemdelinge. Die Here help vaderloses en weduwees op. En die Here maak die pad van goddeloses krom. Die psalmdigter beskryf as ware die karakter van God. Wie is God vir jou? As jy vandag uit jou eie verhaal en jou eie ervaring 'n beskrywing moet gee van wie God is en hoe die karakter van God lyk, hoe sal dit in jou eie woorde klink? Thank you.
opsommend is dit so duidelik dat vir die psalmdigter God in die eerste plek 'n God is wat trou bly. En die rede hoekom God trou bly is omdat God 'n God is van deernis en omgee en liefde en versorging. Waar in jou eie lewe of in mense om jou se lewe het jy op hierdie stadium of het hulle op hierdie stadium jy's hierdie karakter van God nodig, van sy trou, van sy omgee, van sy liefde, van sy versorging en van sy deernis. Ek wil jou nooi om vandag jou gebedsbehoeftes en hulle naby aan jou se gebedsbehoeftes voor die Here te kom neerlê en te weet die God na wie toe jy jou draai, die God wat in hierdie oomblik saam met jou teenwoordig is, is hierdie God wat trou bly en wat met deernis en liefde na jou luister. Gebruik hierdie oomblik om vandag eerlik en spontaan jou hart voor die Here oop te maak. Halleluja, loof die Here o my siel. Ek wil Here loof solank ek leef. Ek wil my God besing solank ek bestaan. Moenie op vooraanstaandes vertrou nie. Op 'n mens by wie daar geen verlossing is nie, sy asem gaan uit. Hy keer terug na die grond. Op daardie dag is sy planne na my heen. Gelukkig is die mens wat die God van Jakob as sy hulp het, wie se hoop gevestig is op die Here sy God. Hy wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is. Hy wat trou bly tot in ewigheid. Wat die reg van verdruktes handhaaf. Aan hongeres brood gee. Die Here laat gevangenes vry. Die Here maak blinde se oë oop. Die Here rig die op wat neergedruk is. Hy het regverdiges lief. Die Here beskerm vreemdelinge. Vaderloses en weduwees help hy op. Maar die pad van godloses maak hy krom. Die Here sal vir ewig regeer, jou God Sion, van geslag tot geslag. Halleluja. Amen.